Goeiemôre vriende, baie welkom by Oordenkings uit Sherwood gemeenteheid. Baie mooi oggend in Port Elizabeth vandag. Bietjie koelerig. Ja, ons gaan voort met ons reeks uit Hebreërs uit op hierdie donderdag 13 Mei wat Hemelvaart is. Ook die begin van ons Pinkster. So ons het vanoggend in die kerkediens, 10:00, en dan ook vanavond 7:00. Ook vanavond 7:00 se diens sal ook op Zoom uitgesaai word. So as u by die Zoom diens wil inskakel, maak seker jy kry die e-pos. As jy dit nie kry nie, stuur net my e-pos en sê jy wil dit ontvang. Dan stuur ek ook daai skakel na u toe. Maar kom ons lees verder uit Hebreërs hoofstuk 8 uit. En dis gepas dat ons dit vanoggend juist met Hemelvaart lees, nee. As hy nog op aarde was, sou hy nie eens priester kon wees nie, omdat volgens die wet daar reeds priesters is wat die gawes offer. Hulle bedien egter slegs 'n afbeelding en skadubeeld van die hemelse heiligdom. Toe Moses die goddelike opdrag gekry het om die verbond op te rig, het God gesê, sorg dat jy alles maak volgens die voorbeeld wat ek jou op die berg gewys het. Maar nou het Jesus 'n voortreffeliker priesterdiens gekry, deurdat hy middelaar is van 'n beter verbond, wat op uitnemender beloftes gegrond is. Nou, vriende, so wat hulle geglo het, is dat daar 'n tabernakel in die hemel, en God het dit eintlik vir Moses gewys. En daarom het Moses dan die opdrag gekry om die aardse ene te bou wat 'n afbeelding en 'n skadubeeld was van die hemelse heiligdom. So Moses moes dit bou op grond van hoe dit in elk geval in die hemel lyk. En nou skryf Hebreërs en sê, maar Jesus is daar by die ware heiligdom. Daar by die oorspronklike een, daar by die regte een. En daar in die hemel is hy by en jou hoëpriester. Dis wat hy daar gaan doen het. Hy verrig die rol van 'n hoëpriester. Hy pleit daar vir my en vir jou. Dit is kosbaar. En verder is hy ook daar middelaar van 'n beter verbond. Hebreërs maak het duidelik dat, jy sê, maar God het nou 'n beter plan, 'n beter verbond met my en jou. Het is anderste as wat dit met die volk was. Ja, want die volk was ongehoorsaam en daarom het die eerste nie gewerk nie. Nie maar die fout by God gelê, maar omdat daar by mense fout was. En nou het God 'n beter verbond gestuur of bewerk in die sin dat Jesus self die gehoorsaamheid wat nodig had, wat nodig was. Jesus het dit self voorsien. Hy was gehoorsaam gewees in ons plek. Dit is hoe volledig hy middelaar is. Hoe volledig hy ons by God gaan verteenwoordig. En ek en jy kan dan vasthou dat ons het hierdie priester nou. Vooral op Hemelvaart, is dit iets wat ek en jy kan gaan dink. Ons het hierdie priester, ons het hierdie hoëpriester, wat in die allerheiligste gedeelte vir my en vir jou pleit. Kom ons hou daarin vast vandag. Amen. Ook hierdie gebed saam met u bid. Soos u die hand gemaak het om u vast te hou en die oog om u te kyk, het u my gemaak vir die vreugde, o Here. Deel daarom met my u visie, sodat ek die vreugde en skoonheid van u skepping oral rondom my sal raak sien. In die donker blou van 'n viooltjie, in die helder roep van 'n visarend, in die gesig van 'n betroubare man,
in die vertrouwende glimlag van 'n kind, in die liefde van 'n ma, en in u onbeskryflike genade, my God. Amen. Vriende, ons het ook iemand wat vandag verjaar, en ons wil net graag baie geluk sê vir Dion Bosch. Baie geluk met jou verjaarsdag. Ek hoop dit is 'n baie mooi dag en dat die Here jou seën met 'n mooi lewensjaar. Dankie. Ja, vriende, vandag se tema met die Pinkster is die hemelvaart en die aardse werk van die Heilige Gees. Ek wil jou regtig uitnooi na dit. Probeer om een van die dienste op 'n manier by te woon. 'n Mooi dag vir elkeen van u. Totsiens.